Watter een van die volgende redoksreaksies is spontaan onder standaard toestande? Die korrekte antwoord is B. Nou net weer om dit vas te vat, standaard toestande, druk van 1 atmosfeer, 101,3 kilopascal, temperatuur 25 grade Celsius en die konsentrasie van die ione in oplossing 1 mol per kubieke desimeter. Nou ten einde te bepaal watter van die volgende redoksreaksies spontaan is al dan nie, moet ons kyk na ons tabelle. Ons gaan eers kyk na tabel 4a vir die wat tabel 4a gebruik en daarna gaan ons fokus op tabel 4b. Ons begin met 4a en jy weet nou al A beteken die pyl moet afwys. So, as ons begin met broom, dan is dit daardie halfreaksie en chloor is die boonste ene. En as ons pyl afwys, begin ons met chloorgas en ons begin met bromietione. Maar in hierdie geval begin ons met broom en chlorietione. Met ander woorde, A is verkeerd. Volgende, yster 3+, yster 2+. Jy moet mooi kyk, want daar's meer as een wat dit betref. So hier het jy yster 3+ en yster 2+, en dan jodiet is daarso. En volgens ons A af, begin ons met yster 3+, met ander woorde, dit is reg, en ons begin met jodietione, so daardie is reg, so die korrekte antwoord is inderdaad B, hierdie is ons korrekte antwoord. Die derde opsie, nikkel, heel onder is nikkel 2+ en nikkel, en dan waterstof, gas, daar is hy. Kom ons kyk, ons moet met ander woorde 'n pyl kry wat afwys, ons moet begin met waterstofione en ons moet begin met nikkel. Maar hier begin ons met nikkelkatione en waterstofgas, met ander woorde C is verkeerd. En laastens koper, ook een waarvoor jy moet uitkyk, want ons het koper en koper 2+ katione, en dit is daardie ene, onthou daar's meer as een van hulle wat jy sien waar daar koper teenwoordig is, en dan lood. Lood en lood 2+, dit is daar. So as ons wil 'n pyl hê wat afwys, moet ons begin met koper 2+ katione en ons moet begin met lood. Maar hier begin ons met koper en met lood katione, met ander woorde D is verkeerd. Kom ons kyk nou na tabel 4b, as jy wel gebruik maak van tabel 4b. Hier is dan tabel 4b vir die wat 4b gebruik of tabel 4 in IEB. Ons het broom, ons enigste vloeistof op die periodieke tabel by kamertemperatuur saam met kook. So daar's broom en dan chloor is heel onder. Nou die B staan vir boontoe. Ons wil met ander woorde 'n pyl hê wat boontoe wys. So ons gaan begin met chloorgas en ons gaan begin met bromietione. Maar hier's broom en chloriet. Met ander woorde A is verkeerd. Volgende, yster 3+ word yster 2+ en dan het ons jodiet en jodium. Ons wil hê die pyl moet boontoe wys. Met ander woorde, boontoe, ons begin met yster 3+, dis inderdaad die geval, en ons begin met jodietione, dis inderdaad die geval. So B is die korrekte opsie. Die nikkelhalfreaksie is heel bo en die waterstofgas ene net onder hom. Vir boontoe moet die pyl so lyk, met ander woorde ons begin met waterstofione, nie met waterstofgas nie, en nikkelmetaal, nie met nikkelkatione nie, met ander woorde C is verkeerd. En laastens koper, en dit is hierdie ene, onthou, hier is ook ene met 'n koper in, en as jy mooi kyk, daar is ook 'n koper plus, so maak seker jy vat die regte ene, en dan lood, en lood is hier bo, so, B boontoe, moet so wees, met ander woorde, ons moet begin met koper 2+, nie met koper nie, en ons moet begin met lood, nie met lood 2+ nie, so D is verkeerd. Die enigste spontane redoksreaksie op hierdie lys is dus
B.